Dankie dat jy tyd maak vandag om stil te word voor die Here. Baie keer in ons stilte tyd, dan kom ons voor die Here sonder enige krag hoor, sonder woorde. Jy weet nie eers waar om te begin nie, veral in 'n seisoen wat dit regtig moeilik en taaf gaan. Ek wil graag stilte tyd hou. Ek wil met die Here gesels, maar daar's net niks. Jy voel leeg. Wanneer ons aan die einde kom van onsself, nie weet waarvoor om te bid nie, dis wanneer die Here en die Heilige Gees begin te werk in ons lewens. Romeine 8 vers 26 sê: "So kom die Gees ook in ons swakheid tot hulp, want ons weet nie mooi waarvoor ons behoort te bid nie, maar die Gees tree self vir ons in met versigtings wat nie verwoord kan word nie." Wanneer ons woorde opraak, wanneer ons krag opraak, dit is wanneer die Heilige Gees vir ons intree. Die Heilige Gees is niks vreemds nie. Dis die karakter en die persoon en die gees van Jesus met ons, by ons en in ons. Ek wil jou vra, maak vir 'n oomblik jou oë toe, dan visualiseer jy saam met my hoe die Heilige Gees by jou is. Sien hoe hy vir jou vrede bring in hierdie oomblik. Sien hoe hy vir jou moed en krag gee. Sien hoe hy jou omring met sy troos en sy teenwoordigheid. Laat toe dat die Heilige Gees jou kom vul met God se liefde, sy heerlikheid, vreugde en vrede. Die Heilige Gees is nou op hierdie oomblik met jou en by jou, gereed om jou te help. Nou met hierdie prentjie in gedagte, wil jy nie vir 'n oomblik in jou eie woorde vir die Heilige Gees vra om jou te help nie. Neem 'n oomblik en nooi die Heilige Gees in jou lewe. Hy is met jou. Jy's nie alleen in jou uitdagings nie. Die Here wil hê jy moet weet en beleef vandag dat jy nie alleen is nie. Wanneer jy aan jou einde kom, dis waar hy begin werk. Ons lees weer Romeine 8:26. Die Gees tree self vir ons in met versigtings wat nie verwoord kan word nie. 'n Ander vertaling sê dat die Here bid wanneer ons diep sug, uitasem. Die Engels praat van deur ons aching groans. Partykeer skiet ons woorde heeltemal tekort. Dan beleef ons net 'n lang sug, 'n lang diep uitasem. Dis wanneer die Heilige Gees namens ons intree en vir ons bid. Ek wil hê jy moet 'n paar keer dit herhaal saam met my. Heilige Gees, kom bid deur my. En dan toe te laat dat die Heilige Gees deur jou kom bid. Dalk deur jou asemhaling, deur jou sug, dalk deur hierdie diep uitasem, die aching groans, beleef jy waar die Heilige Gees in hierdie oomblik oorneem en namens jou kom bid. Dankie Heilige Gees vir u gebede. Dankie dat u gebede perfek en volmaak is vir my lewe. Dankie dat u gebede die waarheid is oor my lewe. Ek nooi u om reg deur my dag vir my te kom toetree, in te tree en vir my te kom bid. Help my om reg deur die dag bewus te wees van u teenwoordigheid wat saam met my is. Ek is so dankbaar vir u en ek bid dit in Jesus se naam. Amen.